Right, so die trip logboek is nou bygesit by Farm Space, maar wat dadelik deur my gedagtes hardloop is, wat beteken dit nou vir my as hierdie ding op 'n app is, maar ek kan hom nou nie integreer in my besigheid en op 'n rekenaar access en te kere gaan soos dit nie? Maar moenie worry nie. Daar is 'n antwoord daarvoor. Jy export hom. So al hierdie data wat jy nou ingevoer het in jou trip logboek in, gaan jy na die trip logboek toe, jy sê export en hy export vir jou hierdie hele dokument sodat jy dit op jou rekenaar kan gebruik, sodat jy dit kan gebruik en ook op die einde van die dag deurstuur vir SARS, vir terugeise en al daai tipe goeders. So, dis so maklik soos dit. Dis letterlik 'n klik van 'n knoppie. Jy export hom en hy wys vir jou al die trips, al die voertuie wat gery het, wat se kilos hulle gery het, waartoe hulle gery het, wie op wat se datums wat en al die data wat jy soek voordat ek nou my tong hier heeltemal deur mekaar skoon inperk. So, as jy bietjie meer wil uitvind van Farmslip, gaan kyk op die Play Store. Jy kry 'n paar verniet slippies dat jy die hele ding kan uittoets en dan moet jy my jou pakket kies. Ek beloof jou, jy sal nie spyt wees nie.